Goeienaand dames en heren. Kijk, ik wil net gewoon net vandaag een paar reels neerleggen voor ik op instappen. Alles al klaar gereed, alles klaar gereed. Ik wil net een paar reels. Oh, zoek maar warm is het. Ja, ach, ga maar nou weer tricks mensen. Kijk 3 checks zodat ik weer even wat drinken. Maar alles staat niet zo, alles al regel. Mr. DJ kan ze voor ons net zo op iets achtergrondmuziek spelen? Zij. Home neda. So, even net een paar reels net neerleggen. Dat was net een lekker aankijken. Kijk, die is een baie dierplek. Die kapel het baie geld betaald. So, het is een buffet. Het is een buffet, so, jy moet alles eet hier so. Sy kan nie huis toe vat nie, los die ijskrimpakkies in die sakke. Sy kan nie huis toe vat nie. Los asseblief die centerpiece in die middel, is die plek sinne. Kyk, jy gaan weet, die kapel het baie geld betaald. Sy kan nie, mense asseblief, sy kan nie die goed huis toe vat nie. Ek weet, die is regte roos op die tafel. Daar is regte roos, sy kan net die lekkers eet net die peanuts, eet die slangetjies en alles daai. Maar sy kan nie die goed huis toe vat nie, asseblief. En dan, die DJ ook net gevra van